klein dorpie, Nasaret. Binne jong meisie, Maria. Sy het nooit geweet dat God se groot plan deur haar sal loop nie. Wees gegroet, man. Jy het genade by God gevind. Jy sal 'n seun word en sy naam sal Jesus wees. Jy het genade by God gevind. God is niks. So het God se groot plan begin. En die jong meisie se gehoorsaamheid. Maria het na haar niggie Elisabeth gegaan, wat ek 'n wonderlike kind sou verwag, Johannes, die voorloper van Jesus. Intussen het Josef, 'n regverdige man, geworstel. Hy het nie geweet hoe Maria se nuus te verwerk nie. Josef, sien jy iemand daar? Moenie bang wees om Maria as jou vrou te hê. Die kind hy op, sê hy. En jy, hy is op sy kop, want hy is so goed. En so het Josef gehoorsaam gebly, en die Here se plan het voortgegaan. Die keizer, almal moes na 'n geboortedorp gaan om getel te word. Josef en Maria moes die lang pad na Bethlehem neem. En so was die koning van die wêreld nie in 'n paleis gebore nie, maar in 'n nederige stal. En so, toe die tyd vervul was die verlosser van die wêreld in 'n nederige stal gebore.
in Noordveld, met eenvoudige herders oor hulle skape gewolk. Dit is stil vanaand en dit is koud. Ek weet koppe, ek sal oppak. Ek is goed. Moenie bang wees nie. Drink goeie. Vandag is die redder gebore. 'n Redder is vir ons. Ja, vir almal. Julle sal vind waar hy is. Terugkry. Here antwoord die hoogste jongere en vrede op aarde. Ons gaan ry. En so was die herders, die nederigste mense, die eerste besoekers van die koning. Ons het die engele gesien en hulle het ons vertel van die kind. Hy slaap so rustig. Ons bring brood, werk ons hande en wol vervang. Hy is die koning. Maar hy is Die nederige herders was die eerste wat die kind van God het. Die lam van God wat sy lewe sal aflê. Buiten die Lord en ons. Ver van in die ooste het wyse manne 'n ster gesien. Hulle het geweet dit beteken 'n koning is gebore. Die ster reis na die koning van die Jode. Ons sal nie rus voordat ons hom vind nie. Laat ons geskenke bring wat onwaardig is. Ons het nog gekyk. Uit die koning van koning. Hieroor, die seun van God. Hoor, Die engel van die Here is op. Die herders, die profete, die wyse manne aan wie getuig. Hierdie kind was nie net vir Israel nie, maar vir die hele wêreld. Mense het hom teëgekom om die kind te aanbid. Die kind van Bethlehem het die man van Golgotha geword. Gebore in nederigheid, gekroon in heerlikheid, het hy gekom sodat almal kan lewe. Die kerk sal onthou net sy geboorte nie, maar ek het doel waarvoor hy gekom het. hy is vir die nederiges. vir die soekendes. Vir elke man. I
kan ons weer die jong mense en ook vir die personeel. Ons het vir Tanya, vir Roan, ons het Brendan en ons het vir Marlies, excuse me, sorry. Hulle is voog van hierdie jong mense wat elke Vrydag aan hier kom en saam met die jong mense kom en lering gee en hulle kom help en hierdie opvoeding gedoen het. Kom ons gee hulle weer 'n lekker hande. Nou sê, weer is so verhaal, as mense weer die jong mense se oor kyk, en jy sien, hoe hulle hierdie verhaal uitbeeld, en dan besef ons by onsself, weet, daar is 'n waarheid, wat oor 2000 jaar al, wat ons leer. Ons leer van sonneskool af. Ons leer ons in die jong mensies kom, en hulle is gesiggetjies van skapies op, en hulle is dan, begin hulle die toneel, en begin ons self opvoer, begin ons leer, wat is hierdie wonderbare evangelie. En is lang jare voordat Jesus gebore was, vir ons al reeds voorspel. 'n Profesie in Jesaja 53, sien ons daar, waar die Here kom en hy verduidelik vir ons, hy sê vir ons hierso in vanaf vers 1 af, Jesaja 53, vers 1, wie het geglo wat ons gehoor het? En die arm van die Here, aan wie is dit geopenbaar? As ons gaan kyk na hierdie profesie, die eerste ding wat ek vanmôre net vir dit wil uitwys, en ek gaan nie te veel van julle tyd vat nie, is die feit dat daar 'n vraag gevra word, wie van ons, wat 2000 of baie lank voordat hierdie profesie al gegee was, toe Jesaja dit gebring het geglo, dit gaan gebeur. As ek vanmôre vir jou sê, môreoggend kan ek voorspel wat jy gaan eet, wat is die kanse dat ek sou reg wees? Baie min. Dan praat ons dat ek het nie veel keuses nie. Moontlik sou jy eiers eet of moontlik sou jy Kellogg's eet, want ons nie baie op die rakke nie. So ek sou 'n kans om dalk reg te kon wees as ek sou raai van julle vanmôre sou kon reg sê. Maar sodat hierdie profesie gebring was, om te sê daar is iemand wat gaan kom. Die vraag word, wie sou dit geglo? En as ons vanmôre kyk en ons sit hier, wie van ons geglo dat daar 'n verlosser gebore is? As ons vandag gaan kyk, het ons net groot geword, in Suid-Afrika is ons 'n Christelike land, en ek is seker daarvan, as ek vanmôre vir u vra, wie van julle het nog nie gehoor van die verlosser nie, sou daar van julle waarskynlik nie een wees wat sy hand sou oplig nie. So vandag is dit iets wat ons weet. Ons leer dit van kleins af. Ons leer dit in die skool, ons sien dit op die media. Ons weet van hierdie verlosser wat vir ons gebore is. Ek sê baie keer en dink om myself, as ons kyk na die verlosser, dan sien ons dat hy sê van vers 2, hy het soos 'n jong noot voor hom opgegroei, soos 'n wynstok uit die droë grond. Hy het nie gestalte gehad, geen glans, dat ons hom sou kyk nie, nie 'n goeie voorkoms nie. As ons nou sou sien dat Jesus was 'n gewone mens gewees, soos dat hy gewandel het ook soos sy broers voor hulle groot geword het, nie geglo nie. Toe daar oor geprofeteer was, want hy sê, hy is die Messias, hy is die Here wat sou kom, is daar van hulle wat dit nie geglo het nie, van hulle wat nie geweet het, waarvan word hier gepraat nie. Ek dink die tyd het nie baie verander van daar af, tot vandag nie. Want as ons vandag gaan kyk, en ons sê, hier is ons 'n verlosser gebore, dan vra ons die vraag, glo ons dit werklik, dat hierdie Jesus gestuur was, om vir ons sondes te sterf? As ons die vraag vanmôre vir mekaar vra, dan besef ons, vandag lyk dit ook maar, asof dit net 'n storie is, wat gebeur het, daar 2000 jaar terug. 'n Storie wat in die Bybel geskryf was, en ons word vandag dit herinner, deur jong mense, wat dit vir ons kom opvoer. Die vraag weer vandag is, glo jy dit? As ons na Jesus gekyk het, en ons sê, dat hy is nie iemand wat jy so begeer nie, hy is iemand wat uitgestaan het nie.
Hy is iemand wat bonatuurlik goed gespierd of gebou gewees het, soos wat hierdie Israeliete verwag het, dat Jesus sou kom, as 'n verlosser wat as 'n koning, soos 'n groot man sou kom, en oorlog sou voer. Het hulle ook nie geglo, toe hy iemand was, wat gehoorsaam gewees het, tot die kruisdood nie. Toe hy in die kruis hang, toe is daar hierdie soldaat wat uitroep, werklik, hy is die seun van God. Want dit het hom so gevang, dat hierdie man uiteindelik deurgegaan het, en hy besef, dat almal het hom as gewoon aanvaar, almal het alledaags net daarmee omgegaan. Hulle is so gewoond gewees aan die jong man wat groot geword het, wat tussen hierdie huis in Nasaret gewees het, en tussen sy broers en susters was, dat toe daar vir hulle gevra word, glo jy, dat ek die verlosser is? Petrus en Paulus hulle met die gesprek, wat gevra het, wie sê die mense is ek? U is die Messias, die een wat sou kom, is die antwoord. Maar weinig van hulle het besef. Vandag wil ek sê, in vandag se dag, besef bittermin van ons regtig, dat hierdie Jesus 'n realiteit is. Dat hy nog steeds, omdat ons hom nie kan sien nie, omdat hy nie iemand is wat tussen ons beweeg nie, besef ons nie, hy is 'n realiteit nie. Ons luister na die storie, en tog, kom hy is verag, deur mense verlaat, en mense, 'n mens van smart, bekend met siektes soos iemand wie 'n mens jou gesig sou verberg. Hy is verag, en ons het hom nie geag nie. Ek wil vanmôre vir jou sê, jy kan jouself in daai omstandighede plaas, van daai profesie. Want wie van ons vandag sit hier, en kom baie keer op 'n plek met jou lewenstyl, verag jy hom. Met jou lewenstyl erken jy hom nie. Met dit wat jy in die lewe doen, besef jy nie dat hy is 'n realiteit, hy is 'n werklikheid nie. En elke jaar na jaar word ons herinner daaraan. Maar ons lewenstyl, kom ons op 'n plek en sê ons, dit lyk nie so, asof ons hom erken nie. Dit lyk nie asof ons besef, dat hy is die Messias, hy is die Here, wat vir ons kon sterf het nie. Ek wil haas en nie te lank van jou tyd neem nie. Hier sê hy, nogtans, vanmôre ook selfs, nogtans al het jy hom nie elke dag erken nie, nogtans het jy met jou lewenstyl hom baie keer verag, het jy nie besef, dat dit wat hy vir jou gebring het, hy nog steeds jou siektes op hom gedraai het, en ons smarte op hom geneem het nie. Hy het nog steeds ons krankhede, het hy op hom gevat. Hy het nog steeds vandag as hy daar om te luister, wanneer jy moeilikheid het, want is baie kere dat jy hom verag en hom nie erken nie, en jou lewe nie innooi, of met hom saamleef, elke dag vir dag nie. En dan wanneer die pop op die venster, wanneer jy die moeilikheid kom, dan onthou jy, daar is 'n Jesus, na wie ek kan gaan. Ek wil nie vandag nooit met hierdie verhaal, kom ons raak baie bewus daarvan, dat hy 'n werklikheid is. Dat hy vir ons nog steeds dieselfde Here is, wat hy aan die kruis gehang, dieselfde Jesus wat hier gebore was, wat as klein seun, as mens, wie mens en God was, vir ons nog steeds dieselfde boodskap vandag bring, en sê, ek is nog steeds daar vir jou, ek vat nog steeds jou krankhede, ek vat jou bekommernisse, ek vat jou sondes, ek vat jou tekortkominge, alles op my, ek het klaar die prys betaal. Vandag sit jy hier, en jy stap miskien soos in Jesaja geskryf is, jy het hom nie geken nie, jy het hom nie onthou nie, jy is vir die moeilikheid in jou lewe kom en jy gedoen. Dan is daar iemand waarvan hulle gepraat het. Kom ons wag nie vir die dag. Kom ons leef in 'n verhouding met Jesus. En daarmee wil ek afsluit. Sal jy hoor saam met my bid en buig terwyl ons bid. Here, dankie dat ons vandag weer herinner word deur hierdie opvoering van die jong mense, hierdie evangelie boodskap, dat U gekom het om vir ons te kom, nie dit redding bring nie, genesing te bring nie, maar dat U gekom het om as koning vereer te word. Dit is baie makliker as ons in ons lewe gaan kyk en ons sê, ja, hierdie Jesus bestaan daar, en hy het gekom, hy is gebore, en hy kom sterf vir my siektes, en vir my swakhede, en vir my sondes, maar Here, U is nog 'n koning, wat opgestaan het, wat aan die regterhand van die Vader vandag sit, wie waardig is om aanbid te word, wie waardig is om elke dag in ons lewe in te nooi en U te erken, en U nie te verag met ons lewenstyl nie,
En nie te misken of te vergeet van U nie, want U bly dieselfde. U was daai tyd 'n verlosser. Here, U is vandag dieselfde verlosser. En ons kan nie wag om U te kan ontmoet, want in die ons keer nie. Maar ons vra U dat ons in hierdie dag 'n besluit neem om U te nooi en saam met U te wandel en U in ons lewe elke dag betrokke te hê, sodat ons U erken vir wie U is, die Messias, die een wat sou kom om ons as mens te red. Daarom loof ons U vanmôre. Here, en ek kan ook in hierdie oggend afsluit deur om maar net te vra dat elkeen wat by hierdie gebed wil ingesluit wees, dat ons onsself aan U wil toewy, ons lewenstyl wil aanpas by U heerlikheid, by U grootheid, by U wonderbare heiligheid, by U heerlikheid, dat ons vandag kan saam bid en sê, Here, ek wil my lewenstyl, ek wil my gewoontes, ek wil my hele lewe wat ek op U gebaseer het, ek wil met U wandel, ek wil voor U aanvaarbaar wees, ek wil lof bring met alles wat ek doen, U naam verheerlik. Ons dank U daarvoor, in Jesus naam. Amen. Amen. Baie dankie dat julle vanmôre kom saam met ons kuier het. Ons wil nou 'n geleentheid gee aan die onderwysers en ook aan die voogte van die jong mense van Chosen om na vorentoe te kom. Hulle het so 'n klein seremonietjie en ek dink die jong mense kan nie wag dat hulle onder die boom gesien na sweets. Ek sien van hulle hart op opgaan. Hulle is baie welkom. Kom na vore en dan vra ons julle om die res van die program te kom hanteer.